kuier storie. Vanaand se storie is nou uit die aard van die werk wat ek doen, is moet ek soms soos 'n vlieggat in die muur wees, of ek moet daar so deel van die muurpapier wees, of ek moet, kan mens sê, onsigbaar wees. So nou is ek met daai een kant, een van die dinge wat ek baie geniet, as ek byvoorbeeld in 'n mall kom, 'n winkelsentrum, dan sal die mees interessante ding vir my is om die mense te kyk. Dan weet jy, kyk die klere wat hulle aan het, jy weet, jy kyk wat hulle doen, jy kyk die mans en die vrouens en dan die kinders, en jy, dis vir my geweldig interessant. En hoe verskillende klere, geure, sizes, maak nie saak wat nie, wat 'n mens als daar in die mall sien, sommer net, en dan stap die mense sommer so by jou verby, of hulle kom van voor af, en sommige mense is haastig, en ander is, wil net, het baie tyd, die een wil aangaan, en dan die vrou lief, sy wil nog, jy weet, nog 'n bietjie daar in die winkel wees. So is my baie interessant. Nou so is ek soms ook nou, as ek so in die muur, 'n vlieggat in die muur is in die klas, dan sien ek nou, kan ek nou kyk wat die kinders, hoe hulle optree en wat hulle doen en sê. Toe nou, verlede week is my eintlik so lekker, weet, interessant, jy weet, die sekere kinders wat mos nie kan stil sit nie, of wat nie ophou gesels nie, ander wat sing, of, jy weet, en die een nou is daar, en dan raak hulle vies, en dan leen hy by die een hulle liniaal of 'n potlood of wat ook al. So, dis maar so 'n gedurende ding wat aan die gang is. En nou let ek op, verlede week, toe is daar nou, dis mos nou hierdie week vakansie, en verlede week toe een van die onderwysers nou vir die kinders nou 'n klomp werk gegee, wat hulle nou in die vakansie kan doen. Nou elke dag gebeure gewees. Nou sit in die klas, is die kinders toe nou nie so tevrede dat hulle nou huiswerk kry oor die vakansietyd nie. En nou die een dogter, sy het nou net so die hoërskool begin, vreeslik bekkig, jy weet, is kinders wat vreeslik graag gesels met mekaar ook. Jy weet, en dis vir my heerlik om te sien hoe hulle interaksie is en hoe hulle lag en gesels. En nou is sy nou al, vra sy vir die meneer, meneer asseblief meneer, ons het vakansie. Sê nee meneer, sê nee, julle moet 'n bietjie werk doen in die vakansie. Dis net 4 weke, na die vakansie dan is het eksamen. En toe sy nou, later weet sy nie meer wat te doen nie, en so haar laaste asempie wat sy toe nog het, om vandag vir meneer te oorreed, toe staan sy so ewe kordaat op en sit so haar, weet, haar arm so op haar heupe, en sy sê, meneer, as meneer nie vir ons huiswerk gee nie, ek koop vir meneer 'n bier. Nou ja, nou kan jy jouself indink in so 'n situasie in 'n klas, ek koop vir meneer 'n bier, so ek wil vir meneer omkoop, en meneer het daar net so gekyk, en meneer sien toe ek staan daar een kant in 'n hoek, ek is daar 'n vlieg teen die muur, ek kruip weg daar, nou kyk hy vir my, nou kyk ek vir hom, ek begin net te smile, en hy sien toe, nee wat, kom ons lag lekker oor die ding, en daar begin ek en hy toe uit te bars met die lag, dus ek nou nie meer daar so een kant in 'n muur, net 'n vlieg teen die muur hier, en invisible, ja, ek sien toe, maar hier lag die oom ook lekker saam, oom Doppies lekker saam met hulle, en nou ja, toe breek het so met die hele atmosfeer, maar ongelukkig, die antwoord van ek koop vir meneer 'n bier het toe nou nie geslaag nie, hulle het toe nou met die huiswerk gekry, en ag, sommer om af te sluit, ek dink nou sommer net, en hoe snaaks dit vir my was, toe sy nou ewe kort daar staan, en sy sê vir my baie ernstig, en sy is oortuig, hierdie gaan nou die deurslag gee, dit gaan werk. Nou dink ek sommer so, partykeer of dit by die huis ook so werk. Nou ja, dis nou die keer wat sy vir meneer gesê het, ek koop vir meneer 'n bier, maar dit was toe nou nie suksesvol nie, meneer was standvastig geweest.